Goeiemôre. Ek hoop dit gaan goed met jou. Wanneer laas het jy hopeloosheid gesien? Wanneer laas het jy op iemand se gesig gesien dat hulle dink daar's geen uitkoms nie, daar's geen toekoms nie, daar's net geen hoop nie. So rukkie terug is ek en die girls Potch toe in Parys toe. En ons het daar by Parys by daai brug oor die rivier gaan stap. En daar het 'n seun gesit, 'n jong Afrikaanse seentjie, ek skat hom nie ouer as 14 nie. En op hierdie kind se gesig was daar hopeloos. Daar was geen hoop gewees nie. Hy het gelyk asof hy opgegee het op die lewe. En in daai moment het die Here in my hart ingepraat en gesê ek moet met hierdie kind gesels. Ek moet net vir hom Jesus gee, want sien, Jesus is hoop. Maar ek was besig met my eie dinge. Ek het vakansie gehou. Ek het gevoel daar's belangriker goed. En is amazing, dis nou al seker 2 weke later en daai seun se gesig kom nie uit my kop uit nie, want dis so hartseer om hopeloos te sien. En ek bid die Here bring hoop op sy pad en dat iemand anders gehoorsaam sal wees as hy met hulle praat oor hierdie seun. Maar ek wil jou vandag sommer net herinner wat is hoop. En ek wil jou vra om aan hoop vas te hou, want sien, hoop is 'n mens. Jesus is hoop, God is hoop. En hoop is wanneer jy glo daar is 'n toekoms. Hoop is as jy iets goeds verwag. Hoop is as jy weet dis iets wat vir jou krag en moed en volharding gee. God werk nog. Dit is hoop, is om te weet dat God besig is. Ek glo in alles in my. Die skrif wat God vir ons gee, is iets wat ons kan vashou, en dit is: mag die bron van hoop julle vervul met alle blydskap en vrede en deur die geloof, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. God is die bron van hoop. Hoop kom nie uit omstandighede uit nie. Hoop kom nie uit mense uit nie. Ware hoop begin by God, by die karakter wie hy is en die beloftes wat hy gee. Hoop as jy vertrou in wie God is. Sien, vir daai seun hoef ek nie hoop te gegee het nie. Ek hoef nie vir hom kos te gegee het nie. Ek moes vir hom Jesus gegee het. Want as hy Jesus ontvang het en besef het wie Jesus is, dan sou hy hoop gekry het. Die amazing ding van hoop is, dis iets wat kan meer word en iets wat kan sterker word. Hopeloos is nie permanent nie, hoop is permanent. Ware hoop is iets wat God jou binnekant versterk, jou innerlik om versterk om te sê, maar ek is God, ek het die antwoorde, ek het jou toekoms, ek weet wat ek vir jou beplan. Mag jy in hierdie nuwe jaar wat op pad is, vashou aan God, want dan sal daar altyd vir jou hoop wees. En mag jy, as jy verby iemand stap wat hopeloos lyk, God